Goeiemiddag allemaal, ek is hier by Wylie's Poort. Daaronder is die oorblijfsels van die pad wat Wylie gebouw het. Hy was een Britse ingenieur wat die pad hier gebouw het in die begin van die 1900s. Toe in 1961 het hulle besluit om hierdie tunnels te bouw, om die pad bykie verder van die rivier af te kry, want by die rivier was daar baie oorstromings gewees. Hier kan julle sien, hierbo Hendrik Vervoer tunnels 1961. Nou kom ek geef julle 'n tip, soos hulle sê. As jy weet jy gaan deur 'n tunnel ry en dit is helder sonskyn, wat doen jy? So eentjie voor die tunnel, hou een oog toe. Dit gee die people in daai oog kans om groter te word. En dan wanneer jy in die tunnel inry, maak jy daai oog oop binne in die tunnel en dan is jy nie verblind nie. Lekker Sondag vir almal.